Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk die week na les 3, die agtergrondverhaal, die voorwoord vir 12 tot 18 Oktober. En vandag se les Dinsdag 15 Oktober is om sy woord te hoor of nie te hoor nie. Ons gehete teksvers vir die week is in Johannes 1 vers 1 wat lees: In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Dis Johannes 1 vers 1. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie dag se les, vir die week se les. En ons bid U en asseblief dat U ons sal help om insig te hê in U woord. Dat ons sal verstaan wat U vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Al weer eens baie dankie dat jy saam met ons inskakel. Kom ons gaan na vandag se les toe. Dinsdag 15 Oktober om Sy woord te hoor of nie te hoor nie. Jy lees veral as ons kyk na nou Johannes 1:9 tot 13. Dan vra hulle watter harde werklikheid beeld Johannes hier uit oor hoe mense teenoor Jesus optree. Johannes 1 vanaf vers 9 tot 13 lees. Die waaragtige lig wat elke mens verlig was aan kom in die wêreld. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en die wêreld hom nie geken nie. Hy het as se eiendom gekom in sy eie mense het hom nie aangeneem nie maar almal wat hom aangeneem het aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word aan hulle wat in sy naam glo wat nie uit bloed of uit die wil van vlees of uit die wil van 'n man nie maar uit God gebore is asius loes skryf die volgende ek glo in die christendom soos wat ek glo dat die son opgekome het. Nie net omdat ek dit sien nie, maar omdat ek deur dit alles sien. Wat 'n pragtige voorbeeld om ook te dink aan Jesus as die lig van die wêreld. Ehm um, want Jesus is die een wat ons lig gee. Jesus is die, is die een wat ons help sien en dit wat ons sien, dan ook te verstaan wat dit is wat ons sien iem um, in in soos wat ons vers sê hy was die lig van die wêreld en hy het in die mense geskyn. Nou as ons gaan kyk na um, Johannes 1 vers 1 sê dit daarso dat almal die lig ontvang, maar dat almal nie die lig verwelkom nie. En hierdie sal ons sien is een van die hooftemas hoe mense Jesus ontvang of hom verwerp. Maar meer daaroor en môre sal les. Die lesie sê daardie tema begin hier. Die tredige geskiedenis leer ons dat die Messias na sy eie vol gekom het, die vol van Israel, en baie van hulle het hom nie as die Messias ontvang nie. Paulus skryf ook in Romeine hoofstuk 9 tot 11: "Baie Jode het Jesus verwerp." Maar dis nie waar hy eindig nie. Hy sê ook dat baie Jode as ook heidene Jesus wel as die Messias aanvaar en gaan aanvaar. Maar hy waarsku die heidene om nie hoogmoedig te onder die Jode te wees nie. Hy sê in Romeine 11 vers 24: Want as jy afgekap is van die olyfboom wat van nature vold was en in die, die natuur op die mak olyf ingeënt word, hoeveel te meer kan hulle dan wat dit van nature is op hulle eie olyfboom ingeënt word. Dan sê Johannes ook dat die wat Jesus as hulle verlosser ontvang, kinders van God se genoem sal word. Ons lees Johannes 1 vers 12 en 13. Wat die voorwoord is van hierdie uh, evangelie van Johannes, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. En hier is nou die inleiding, deel van die inleiding van die evangelie van Johannes. Vers 13 sê wat nie uit bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. Interessant. Kyk hoe sluit Johannes af, Johannes 20 vers 31. Maar hierdie is beskryf word dat jy kan glo dat Jesus die Christus is, die seun van God en dat jy deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Dieselfde gedagte waarmee hierdie boek begin, vind ons ook aan die einde. Die lesie sê: Hierdie verbinding dis nou tussen die inleiding, die voorwoord In die laaste gedeelte van Johannes, hierdie verbinding wys na die oorkoepelende doel van die evangelie van Johannes: dat die mens gered word deur in Jesus Christus as hulle verlosser te glo. Dan die vraag aan die einde van die dag: Hoe het jy jou lewe? Hoe het jou lewe verander toe jy 'n seun of dogter van God geword het? En gesels met ons in die kommentaar gedeel hieronder asseblief. Ons hoor graag van u. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les waar ons weer eens kan sien dat ons hier voorghet om kinders van God genoem te word as ons in Jesus glo. Help ons Vader asseblief versterk ons ongeloof en help het ons ons fondasie in Jesus salie. Ons spreek in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseën.